Die stryd om beheer van die ANC en by implikasie ook die regering woed daagliks voort. Mia Spies het gaan hoor hoe die wedloop tans daaruit sien. Oor net meer as 5 maande moet die ANC 'n nuwe leier kies om die leiersels by president Jacob Zuma oor te neem. Adjunkt-president Cyril Ramaphosa en die veteraan Nkosazana Dlamini Zuma is tans die gunstelinge, maar weet beslis, daar kan nog baie gebeur. Te oordeel aan baie van die kommentaar in die media en ook op sosiale media platforms soos Twitter, is die Zuma-kamp se doppie geklink. Die stortvloed onthullings oor beweerde korrupsie in regeringsgeleedere moet sy tol eis. Maar die politieke ontleder, professor Willie Breitenbach, sê dit bly maar 'n raaiskoot. Ons het nou al geleer met Trump en met Brexit, 'n mens moenie sommer op meningspeilings gaan wat voorspellings betref nie, maar dit lyk tog asof die Ramaphosa-kamp voorloop en veral die afgelope maand of so, lyk dit asof hulle die gaping tussen hulle en Nkosazana Dlamini Zuma vergroot het. Breitenbach sê die mag in die ANC begin eintlik op voetsoolvlak by gewone lede en dit moet nie vergeet word nie. Ja, die takke is baie belangrik want die ANC is 'n organisasie wat van takvlak af boontoe werk. Boontoe, die volgende baie belangrike vlak is die provinsies. En die meningsopnames wat tot dusver gemaak is, konsentreer veral op die provinsies. En dit is miskien nou die maklikste om dan daaruit afleidings te maak. Maar wat op die takvlak gebeur is ook belangrik en dit lyk hier asof takke in KwaZulu-Natal en in Mpumalanga, wat aanvanklik gedink was dat dit in die Zuma-kamp sou gewees het, moontlik swaai in die rigting van die Ramaphosa-kamp. Breitenbach sê die sogenaamde buiteperde se rol durf nie onderskat word nie. Hoewel die kans skraal is dat hulle na Desember die septer in Letuli huis sal swaai, gaan hulle 'n besliste invloed hê op Ramaphosa en Dlamini Zuma se kanse. Op hierdie stadium is daar 5 moontlike buiteperde gaan deelneem. Daar is 2 dames, dit is Lindiwe Sisulu en Balega Mbete, en hulle is waarskynlik meer aan die Zuma-kant as wat hulle aan die Ramaphosa-kant sou wees. En dan is daar ook 3 mans wat moontlik gaan deelneem. Matthew Sposa wat sê hy gaan deelneem, Zweli Mkhize en Jeff Gadebe. En as hulle gaan deelneem, kan dit wees dat die steun wat hulle op hulle gaan verenig ten koste van Cyril Ramaphosa gaan wees, want dieselfde soort van mense wat vir hulle gaan stem in die ANC-konferensie die einde van die jaar, is dieselfde mense wat andersins alreeds in die eerste ronde vir Cyril Ramaphosa sou gestem het. Soos ek vroeër genoem het, is Tim du Plessis my ateliergas vanaand. Raaiskote, moet ons dollosse gooi, ons gaan nog baie praat in die volgende 5 maande. Tim, Henry Jeffries het gister in Beeld in die Middelblad geskryf, jy het seker gelees dat hy voel, Cyril Ramaphosa doen baie en hy doen goed en hy maak sy rug styf. Dink jy hy doen genoeg? Ja, weet jy, kan ek net sê, ons moet vir die verslagspan na by kykNET verslag sê, hulle moet net daai Sangoma se selfoonnommer hou, laat ons hom gaan bel, want op hierdie stadium soos dinge nou lyk, het die Sangoma omtrent die beste kant van almal om te voorspel wat gaan gebeur, op 'n ernstige noot. Dis inderdaad so, maar nou moet ons een ding onthou, professor Willie Breitenbach het gesê, hierdie ding gaan in die takke besluit word, nie in koerantkolomme nie, in koerantrubrieke nie. Verlede week het die Financial Mail, baie invloedryke saketydskrif, het hulle op hulle voorblad 'n hele voorblad feature gemaak wat gesê het, dis Cyril se wedloop om te verloor. Hy het sy kop voorgekry en so het 'n goeie konferensie gehad. So, maar dis nie daar waar die besluite geneem gaan word nie. Dis inderdaad soos Willie Breitenbach sê in die takke. En Betty, dis die ding wat my pla, want daai takke, as ons die verslag moet glo wat Gwedi Mantashe by die ANC se beleidskonferensie ingedien het, is die groot probleem van die ANC is die takke wat nie meer behoorlik funksioneer nie. Nou sê hulle ja, Willie sê die takke is hulle bepaal, dis die boustene van die ANC. Maar as die boustene nie meer ordentlik funksioneer nie, hoe betroubaar is die gebou wat met daai boustene gebou word? Dis die ding wat my bekommer. 2 weke gelede was daar koerantberigte wat onthul het, daar was beweringe van ernstige bedrog met takke, skyntakke kan 'n mens amper sê, amper sê ek lidmate, lede wat ingeskryf word en so. So daar's groot probleme daar. Hierdie ding is heeltemal op in die lug. Jy praat van die takke, maar die Vroueliga en die Jeugliga speel natuurlik ook 'n rol.
Ja, ek sien sekere strieke van die Vroueliga in die Oos-Kaap het byvoorbeeld nou vir Lindiwe Sisulu benoem, terwyl die Vroueliga ook vir Nkosazana Dlamini Zuma benoem het. So wat dui dit? Hierso is die ander belangrike ding. Nie net gaan dit sleg met die takke nie met behoorlik funksioneer hulle nie ook meer behoorlik nie, maar die jeugliga en die Vroueliga is glad nie meer wat dit was nie. Veral die jeugliga, ek meen hy was 'n omstrede figuur, maar toe Pieter Mokaba en jy onthou in die 90er jare die jeugleier was dit 'n formidabele organisasie. Daai jeugliga het 'n sleutelrol daarin gespeel om seker te maak dat Mbeki en nie Cyril Ramaphosa nie volg van Nelson Mandela op. Die jeugliga is nie eers 'n skaduwee van wat dit toe was nie. Die Vroueliga is definitief nie veel beter nie. Ek meen hulle is net nie meer die kragte wat hulle was nie. En 'n ander belangrike ding is by die verkiesingskonferensie in Desember het die jeugliga en die Vroueliga nie dieselfde gewig seggenskap wat hulle nou gehad het by die beleidskonferensie nie. Daar is dit inderdaad die takke wat die belangrikste is. So waar laat dit vir Nkosazana Dlamini Zuma? Wel, ek meen, jy sien ons nou sit ons en hulle sê ons 'n kantoor is 'n baie gevaarlike plek om die wêreld vanaf te bekyk. As ons na die media kyk, as ons na mediaberiggewing kyk, op rubrieke, koerantskrywers en so aan, dan lyk dit asof meneer Ramaphosa nou regtig waar amper nou 'n hele lengte voor Dr. Dlamini Zuma is. Maar ons weet nie regtig wat aan die gang is nie. Wat ons wel weet is, die feit dat hy die adjunkpresident is, gee hom 'n platform, hy kry uitnodigings. Ek sien hy het pas hierdie week weer 'n groot rede gehou daarso by die Nelson Mandela Universiteit in PE, waar hulle nou die universiteit se naam verander het. Hy kry geleenthede om te praat, want hy is die adjunkpresident van die land. Vir haar moet daar geleenthede geskep word. Sy ry nou weliswaar met 'n blou lig konvooi van die presidensiële beskermingseenheid, maar hy het 'n platform uit hoofde van sy posisie wat sy nie heeltemal het nie. So hy is in 'n beter toestand hy het meer geleenthede as sy, en daarbey is sy nou nie eintlik 'n baie innemende persoon met 'n baie sterk karisma faktor en so, wat mense gaan sê kom praat met ons en dan pak hulle die saal vol om na haar te luister. Tim, hoeveel van 'n meelsteen dink jy is haar voormalige man president Jacob Zuma om haar nek op hierdie oomblik? Jy sien Betty, dis nou weer eens, jy weet, ons sit hierso in Johannesburg en in Kaapstad en in Pretoria en in die groot stede en ons oordeel. Ons weet nie hoe dit presies op grondvlak is nie. Maar as mens moet oordeel met wat die gevoel wat jy in die land kry, dan kan dit definitief, kom ons sê dit so, dit kan haar definitief nie help nie. En die president is geweldig omstrede. Hy word geassosieer met korrupsie, baie sterk. Hy word geassosieer met omtrent alles wat verkeerd is in die land. Die mense blameer hom en sê, ag, Zuma moet net gaan. So dis definitief, ek meen, hy is nie 'n wenfaktor aan haar kant nie. Hy gaan nie vir haar, jy weet, 'n wind van agter op haar skouers gee. Sy gewildheid in die ANC is ook onder druk. Wel, dis die hele ding, maar jy weet, daai uitvoerende komitee van die ANC het hy 'n baie sterk houvas op. Daai mense het hy omtrent almal met die hand uitgesoek en vir hulle werk gegee. So dit gaan moeilik vir hulle wees om teen hom te draai. En tot tyd en wyle 'n nuwe uitvoerende komitee verkies word, moet ons met daai een werk. En daai mense is almal in sy mag. So maar sy gewildheid binne in die ANC, veral in die stedelike gebiede. Hier in Gauteng wil hulle niemand enigiets van hom af weet nie. Hy kan nie vir haar 'n wenfaktor wees nie. Tim, die feit dat van die senior ANC parlementslede groot en uitsprake maak teen president Jacob Zuma. Ons dink aan Pravin Gordhan, ons dink aan meneer oud-minister Trevor Manuel, ons dink aan Dr. Makosi Khoza, sy die afgelope week die nuus oorheers. Dink jy dat ons naby aan 'n draaipunt is, of dat daar 'n verandering te bespeer is? Wel, dit is baie moeilik om te sê, Betty, andermaal, ek meen, daar's ook sekere ministers binne in die kabinet wat baie krities is en baie diplomatiese taal. Ek het vanmiddag na 'n radio-onderhoud geluister met minister Naledi Pandor. Sy's 'n baie gerespekteerde figuur binne in die ANC. En sy was krities geweest. Sy het gesê daar's ernstige goed wat verkeerd is, maar sy's baie gedissiplineerd. Sy het nie gesê dit is die president se skuld nie. Maar dis nie verskriklik moeilik om die kolletjies te verbind met mekaar en agter te kom. Dit is maar op sy wagbeer. Dit is onder sy leierskap wat al hierdie goed gebeur. Maar ons sal nie weet nie. Die tyd is nog nie reg om te sê, maar hier het nou 'n spesifieke draaipunt plaasgevind nie. Ons gaan nog verder gesels by 'n ander geleentheid. Baie dankie. Dis amper tyd om te kyk na 'n paar koerantvoorblaaie. Dit volg na die handelsflitse.